Goeiedag en welkom bij Lewende Woord Wonderboom. My naam is Stefan en hier volg jou dit verhaal. Dis de aand het ons 'n beradingsspan beskikbaar hier by die kerk. As jy met enigiemand wil gesels oor enigiets, is jy meer as welkom om 'n afspraak te maak agter by die toonbank of om 'n e-pos te stuur na berading@lvvb.co.za. Dan sou ek vrougebed elke woensdagoggend om 9. So as dit vir jou moontlik is, kom sluit gerus aan hier by die kerk. Mannegebed elke vrydagoggend om 5 waar al die manne lekker saam sit en gesels en bid met 'n lekker koffie in die hand. Ons sien uit om jou daar te sien. Dan elke sonoggend het ons 3 dienste. Ons het 'n 8:00 diens, 'n 9:30 diens en 'n 11:00 diens. Maak seker dat jy elke maandag om 9:00 vroegtydig jou plek bespreek vir hierdie dienste. Want daar is net 50 sitplekke per diens beskikbaar. Dan ook elke sonoggend om 5:00 het ons 'n jeugdiens vir al ons jeug. Dit is allemaal wat in die hoërskool is of 'n young adult is. Ons sien uit om jou daar te sien. Dit is dan al die afkondigings vir die week. Geniet die diens.
But I think the closest star is more than a million miles away. I can't even dream of how great you are. When I think that all I have is what you've given me, I'm so thankful, Lord. I'm so thankful, Lord, when I think. When I think the closest star is more than a million miles away, I can't even dream of how great you are. When I think that all I have is what you've given me, I'm so thankful, Lord. I'm so thankful, Lord. Cause you call all the stars and they shine for you. Cause you call all the stars and they shine for you. How great you are, Lord. How great you are. How great you are, Lord. How great you are. When I think you hold on water, calling the rage in the seas, I'm overwhelmed. How great you are. Amidst the storms and troubles, Lord, you beckon me to walk on water. Voel ons hier volgende keer. Ik wil dat ik je volgende week wil vragen, als jij hier staat vandaag met een vrees in je hart, als ons die garante opmaak en die mis aanzetten, net,
maar net om jou rondkyk en jy sien die wêreld is op 'n slegte plek. So kom ons kan nie wag vir jou om terug te kom nie, maar as jy volgende is staan met vrees in jou hart, of vrees wat besig is om jou gedagtes te boelie, wil ek jou vra volgende regtig hier lied saam met ons te sing, ek sal nie bang wees nie. Uit jou hart is volgende net ek om verklaar dat jy volgende vir hierdie vrees in jou lewe, hierdie berg vir jou sê, ek sal nie meer bang wees nie. Die Here is in beheer, die Here is nog steeds aan die werk, en die Here sê wat die wat skuiling soek en vind by die Allerhoogste. En ek jou volgende kom uitnooi, weet kom, laat gaan van jou vrees, kom laat gaan van dit wat jou gedagtes boelie, en kom sit het volgende by die Here sy voete, kom kruip onder sy vlerk, en die Here is reg om vir jou te wys, hy is jou toevlug, hy is jou skuld, hy is jou manier volgende. Kom ons sing hierdie volgend en ons maak net ons deklarasie dat ons sal nie bang wees nie. Jesus naam. Hy wat in die skare van die Allerhoogste sê, I'm
God did not give us a spirit of fear. God het ons nie een geest van vreesachtigheid gegeen, maar een geest van selfbeheersing, krag en van liefde. Liefde vir hom. Liefde vir hom. Is dit nie wonderlik nie? Have you have the same spirit? The spirit that rose Jesus from the dead now lives inside of us. Woo! Kom en gee die Here wonderlik terwijl hy sit plek en neem. What an awesome time to serve God. Wat een aangename tijd om die Here te dien, om te loof, om te prijs. Want hij is waardig om geprijs te worden. Dank je voor die, voor Gert hulle. Dank je Gert hulle. Ek wil met u net deel oor die nagmaal, een paar tekstversies, maar ek wil die focus so'n bietjie verskuif vanoggend van myself af en van jouself af, maar die focus absoluut skuif op dit en sê, wat al gebeur het rondom dit. Ons weet, dat Jesus is gekruisig, ons weet, baie goed, maar wanneer het by die nagmaal kom, en dan begin Paulus te praat, ons weet, hoe Jesus, terwijl hy die nagmaal bedien het, toe Jesus die nagmaal bedien het, wat die verraaier aan die tafel gesit. Is dit waar? Judas was daar, hy was daar gewees. So, maar wanneer Paulus kom, en in Korinthe, dan het hy reeds met hulle gedeel oor die nagmaal, en dan kom hy weer, omdat daar ongereeldhede is, en al die type van goedjies, maar dan kom deel hy, en ek wil net hy so'n stukkie uithaal, en dan die verder vat, en ek glo en vertrou, dat hy dit so by mekaar gaan sit, en ervaar, maar God is bezig met groot dinge, in ons harte. 1 Korintiërs 11, vanaf vers 20 af, hy sê, as julle dan by mekaar saamkom, as gemeente, is dit nie meer die nagmaal van Here wat julle vier nie, want by die gemeenskaplike maaltijd eet elkeen gou sy eie eetgoed, met die gevolg dat party honger bly en party te veel drink. Het is nou snaaks dat dit gebeur, nee, maar wat hier gebeur het, daar was een klompie ryk mense gewees, welgestelde mense, en daar was ander mense wat nie eetgoed gehad het nie, want daar was ook die vervolging van die christene gewees, jy moet dit verstaan, wanneer Paulus dit skryf, hy sê, dan sê, het julle nie huise gehad, waar julle dit kan eet nie, en hy sê, kom ons vat bietjie dit weg daar, en ons kyk hierna. Hy sê, ek het van die Here, vers 23, ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelever het. Die Here Jesus het in die nagmaal en hy oorgelever is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en hy het gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Hoe dikwels as wat jy dit doen, jy moet dit gebruik, tot sy gedagtenis, so, dit gaan die focus gaan dan weg van myself af, en dit focus op Here Jesus Christus, dit gaan op hom, dit gaan oor hom, die nagmaal gaan oor hom, dit gaan net oor hom, en ek en jy is die gebruik daarvan het, 'n wonderlike geleentheid, dat ons die gebruik daarvan het, maar daar moet 'n bewustheid wees, ne? Daar is 'n ander bewustheid vir my en jou, rondom die nagmaaltafel, en dit is waarvan Paulus praat, net so, het hy na die maaltijd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond, wat deur my bloed beseel is, met ander woorde is verseel, gebruik dit elke keer, as julle daaruit drink, tot my gedagtenis, en elke keer as julle van hierdie brood eet, en die beker drink, verkondig julle die dood, van die Here,
totdat hy kom. Nou, ons raak opgewonde oor die laaste stukkie, totdat hy kom. Totdat hy kom, jy weet dan, wie verwacht die Here dat hy gaan kom? Natuurlijk, en wanneer jy die nagmaal gebruik, dan is het een teken, dat ons het een verwachting in ons hart, ons het een bewustheid, dat die Here Jesus Christus kom weer. Maar hy is dood, so dit gaan oor die dood. En as iemand dood is, het ek, as ek nou, ek kyk nou na my kleinkinders hier, en ek het een testament, en in die testament het ek nou een paar van hulle se name en my vrou se, net in geval daar iets gebeur voor die tyd, en as ek dood gaan, dan erf hulle. En hulle sê nou nie amen daarop nie, maar dis fijn, jy sien, maar dan moet iemand dood gaan, om die testament te kan gebruik, en hy kom, en hy druk dit uit, en hy sê, hy is dood, hy is dood, hy sê, so dikwels moet julle dink aan my dood, nie aan sy opstanding nie, nie aan sy dood moet jy dink, met alle woorde, binnen in die dood van ons Here Jesus Christus, is daar iets verskuil, en dit is die testament, want iemand wat dood is, hy kan, dan kan hulle kom erf, eers wanneer Joey of een van ons dood is, dan kan hulle kom erf, maar voor die tyd kan hulle nie kom erf, en hier sê die Here, wacht een bykie, hierdie is vir julle, ek het dit aan julle gegee, en sê bewust van daarvan, wanneer ek by die nagmaal kom, gaan het my bewustheid, my gewete wat gereinig is, is gaan oor die Here Jesus Christus, en gaan oor niks anders dan nie, en gaan oor hy, wat ja, dit is wonderlik om te weet, dat hy kom, dat hy gaan kom, as hy nie doorgegaan het, het hy nie gekom nie, ek sal later die ander gedeelte vir jy bijvoeg, maar elke keer, wanneer ek en jy daarby uitkom, die proklamatie van ons geloof, lê hierin, jou proklamatie, hy sê, ek het dit vir julle gegee, jy is deel van daardie mens, wat het die julle is, en dan gaan hy verder, en hy vat het saam, en waaraan dink jy, wanneer jy hierdie brood eet, waaraan dink jy, wanneer jy die wijn gebruik, die nagmaal gebruik, waaraan dink jy, en baie mense drink oordeel oor hulle self, en as gevolg van, dan sê Paulus later, dan sê, daar is mense wat siek is, en al die goeders, maar vir myself, as ek daar stop net vir so'n stikkie, dan sê ek, Here, het my gewete gereinig, ek is bewus van God, ek is bewus van die Godheid, wanneer ek kom by hierdie nagmaaltafel, en Paulus kom dan verder, en dan sê, wacht een bykie, daar is mense wat so is, wat swak is, en wat siek is, en al die goeders, maar dit is nie die proklamatie, en die proklamatie is die dood van ons Here Jesus Christus, en as iemand dood is, dan kan ek en jy die beloftes van hom ontvang, en hy het vir my en jou beloftes gegee, en ek wil net vir jy stikkie deel daar oor, wanneer ons by die nagmaaltafel die brood gaan gebruik, en die wijn gaan gebruik, wil ek een paar tekstversies vir jy uithaal, Hebreërs 9 vers 13 tot 14, hy sê hierdie, wanneer die bloed van die bokke en die bille en die as en die vers en onreinis besprinkel word, maak dit uiterlik rein, dit is nou wanneer die hoë priester in die Ou Testament ingegaan het, dan het hulle bokkie geslag en het gereinig, want dit is net die uiterlijke, dit is net die uiterlijke, daar is niks van die bewustheid van God, wat Paulus van praat nie, hy sê, hoeveel te meer sal die bloed van Christus ons gewete bevry van die las van die dade, wat tot die dood lei, so dat ons die levende God kan dien, my broer en sister, wanneer ek en jy by die nagmaaltafel kom, en Jesus het gesterf en ons het bewus van die bloed wat gestort is, Johnny, is dit nie nice nie om dit te ervaar, dat dit is waaroor het gaan, hy uit ons kom verlosse, en daar gebeur iets niets binnen in dit, en hy sê, wow, hy het ons kom verlos, en dan sê hy ook, hiervoor het Christus immers homself as 'n volkome offer, deur die ewige gees aan God gedien, hy het gegee, daar is een verbond tussen ons, hy het ons bewustheid gereinig, hy het ons gewete gereinig, my broer en sister, wanneer ek daar is, is ek nie bewus, hier is dit nie net my failures nie, waar ek gefaal het nie, en waar ek siek is en half dood is nie, hier is ek bewus van die dood van die Heer Jesus Christus, en omdat hy gesterf het, is daar vir my testament, is daar erfenis, want hy het gesterf, ja, hy het opgestaan, dit weet ons, maar hier is iets anders, wat ek het wil gebruik, nou is dit eerstens jou gewete, jou bewustheid, wanneer jy hier kom, gaan het oor Jesus, jou saligmaker, jou koning wat kom, hy wat kom, is daar, dit is waar oor die nagmaal vir my gaan, hy bring vir ons heeltemal iets anders, luister wat sê hy,
Hy sê, daarom het hy ook een middelaar van een nieuwe verbond. Sy dood het plaasgevind om, sy dood het plaasgevind. Die kruisiging het, is het sy dood wat plaasgevind het, ne? Om die mense te verlos. Wie is verlos? Ons is verlos van die oortredinge van wat onder die eerste verbond begaan is, want die eerste verbond moes jy, het ons net een priester gehad, wat eenmaal een jaar ingegaan het, en dan vir die sonde is, en ek weet nie wat het tussen die twee jare gebeur, en as ek die Jode ken, het jy baie moeilikheid, as jy gesondig het tussen die jaar en die volgende jaar, wanneer die paasfees weer gebeur het, jy hoef nie nou, hy sê, te verlos van die toereding wat onder die eerste verbond was, so dat die wat geroep is, die beloofde erfenis kan ontvang. Hy sterf, zodat ek en jy die beloofde erfenis kan ontvang, halleluja, en hierdie ewige erfenis, wat ek en jy kan vang, is nie net vermoorde nie, dis vir ewig, wanneer Jesus weer kom, is dit vir ewig, my en jou erfenis in hierdie dag, my kinders gaan geweer erf, hulle gaan een kar erf, hulle gaan een yskas erf, ek weet nie wat hulle gaan erf, nie, een paar polisse, dit is, as my vrou dit vir hulle gaan gee, nie. Maar, jy verstaan, Jy het hierdie paar goedes wat hulle gaan kry, en maar dis ewig, dis hulle sin, wat hulle daarmee gaan maak, maak jy saak nie, dis hulle sin, maar die ewige lewe, gaan ek en jy die bewustheid van God gedurig deur voor ons sê, want jou hoofpriester, volgens die orde van Melchisedek, het vir my en jou ingetree, door die eerste ding wat ek sien, is hy maak my bewus van hom, by die nagmaaltafel, ek is daar nie aanklaar nie, by die nagmaaltafel is dit net hy wat spreek, sy dood spreek van my vrymaking, van my verlossing, 'n ewige verlossing. En is baie keer net die mens self wat daardie verlossing, daai ewige erfenis, een kant toe gooi, wanneer hy Jesus nie meer wil hê as sy middelaar nie, wanneer hy Jesus nie meer wil hê as sy herder nie, wanneer hy Jesus nie meer wil hê as die een wat vir hom gaan intree as die hoëpriester nie, wanneer hy Jesus net jou dood eenvoudig weier in die boek toemaak, en het uitgooi, en sê nie, ek glo nie meer in God nie, ek glo nie meer, jy sien daar die ewige erfenis is ewig, weet jy hoe lang is ewig? As jy oor 'n paar honderdduisende jare, is bly hierdie erfenis, dis hoe goed God is vir jou, en maak jy saak hoe die verbond hardloop nie, jy gaan ewig lewe, amen, hierdie verbond sê vir my, ek gaan ewig lewe, hy sê, en dit is so met die testament, daar moet eers bewys word, dat die testemaker dood is, hierdie verbond sê vir my, dat die testamentmaker, hy is dood, ja hy het opgestaan, maar hy is dood, en nou kom daar die testamentmaker, en die testament word op, en hy sê, ek gee vir jou ewige lewe, ek gee vir jou een bewustheid, een goddelike bewustheid, ons hoef nie die hele tyd bewus te wees, Gert het net nou genoem, nou is ons vrees, ek is nie bewus van vrees nie, want God het iets anders in my binneste geplaas, hierdie ewige erfenis bring vrede, daarie is vrede is joune en myne, en ons moet het neem, en wanneer ek en jy hierdie vrede inneem by God, is wanneer ons hierdie nagmaal neem, en sê dis myne, God het vir my gegee, vir ewig en vir altyd, kan ek die vrede van God ervaar. Is jy bewus daarvan, of is jy meer van die duivel bewus? Ek is nie bewus van die duivels nie, ek is nie bewus van iets anders nie, maar my bewustheid, my hele lewe spreek van, wow, God het vir my iets gegee, wat ewig is. En niemand kan jou ewige waarborg gee nie, net God kan. Net God kan jou daardie waarborg gee. En dit is daardie verbond wat ingestel is, sodat alles kan gebeur. Hy sê in Christus, dan sê hy verder in vers 24, Christus het nie ingegaan om noodwendig hierdie goed net te doen, en te sê, ach, dit is alright nie. Nee, hy het ingegaan om eenmaal een offer te bring, en dan vir ons, namens ons, voor God te verskyn. Die nagmaal sê vir my, wanneer ek en jy hierdie brood neem, wanneer ek en jy hierdie nagmaal beker neem, dan sê dit vir my, daar is iemand wat namens my en jou, voor God verskyn. Dan sê hy, Vader, ek het betaal, vir hierdie sonde, ek het betaal vir hierdie siekte,
hierdie is die erfenis wat God vir my gee. Ek hoop nie self daar gaan staan nie, want as mens, as ek en jy voor God moet verskyn, dan gaan ons maar bietjie bang wees, want iewerste gaan iets krap, wat, en iemand gaan krap, waar het nie juk nie. Maar dan gaan ek voor God verskyn, en dan kan die aanklagkantoor nie meer oopmaak nie, hallo. Hy is toe, die polisiekantoor is toe, die duivel kan nie by my en jou meer aanklag kom nie, want as een wat vir my en jou verskyn voor God homself, jou maker, jou Here, jou koning, dat is iemand wat namens my en jou daar gaan verskyn, wanneer jy hierdie nagmaaltafel gebruik en sê, ek is bewus van hom, hy het dit vir my gedoen, en nou is daar iemand wat vir my, het jy een behoefte, dat is iemand wat vir my voor God verskyn, as ek nie kan nie, en ek dink die Hebreërs sê ook, wanneer ons nie meer weet wat om te bid nie, sal die geest van God self intree, maar eindelijk tree jou hoëpriester vir jou in, om vir jou te bid, om vir jou voor te stel, ek dink hy stel my en jou voor die Vader, en sê, hy is gereinig, hy het nie meer een verlede nie, gister is voorbij, as een nieuwe dag, wanneer ek die nagmaaltafel neem, is ek nie bewus van my swakheid nie, ek is bewus van die grootheid van God, want hy is wonderbaar, hy is aanbiddingswaardig, dis waar naartoe ek en jy kan gaan, en hierdie erfenis is so wonderlik, dat ek en jy kan sien, hy sê ook, hy sê in die ou vertaling, dan sê hy, hierdie verbond bring dat God sy oog op jou het, wanneer jy hierdie nagmaaltafel gebruik, nie in oordeel nie, jy moet verstaan, wat hy sê is, hy sê oog op jou, nie in oordeel nie, maar jy kan dit gebruik, want jy verkondig sy dood, en is dit nie wonderlik om die dood van ons Here Jesus Christus te verkondig nie, om te weet, ja, daar is een ander wereld vir my en jou, en hierdie teenswoordige wereld, Johannes 12 vers 31, gaan sê, ja, hierdie teenswoordige wereld, die owerstes en die magte van hierdie wereld, is in die duisternis uitgewerp, sê hy, hy het geen gesag meer oor jou en my nie, halleluja, wanneer ek die nagmaaltafel bereik, en sê dit vir my, die owerstes en die magte is uitgewerp, uit hierdie wereld uit, en ek en jy is nou in beheer, en al wat ek en jy moet doen is, ons moet opstaan en sê, in die naam van Jesus Christus, sal hierdie siekte wyk, hierdie siekte sal sterf, in die naam van Jesus sal hierdie krepele weer loop, in die naam van Jesus sal die blindes weer beginne sien, dis die erfenis wat ek en jy het, wanneer ek kyk hierna, want vir my en jou sê Jesaja 55, hy het alles op hom gedra, halleluja, en dit maak my opgewonde, om dan by die nagmaaltafel stil te staan. Weet jy, daar is een ander skrippie, ek wil net so stikkie soen toe gaan, maar wie, man, hy het sy oog op jou, jy is die appel van sy oog, is dit die rechte woord, wat die Afrikaanse Bybel sê, I'm the apple of his eye, ek word bederf jong, jy verstaan het nie, iemand moet net vir my vrou nog bietjie bid, of nie vir my bid, nie, ja, nee, ek weet hoe werk het nie, want vrijdag is ons 50 jaar getrouwd, hy sê, 50 jaar, dis rof, ek weet nie hoe het sê dit met die Engelsman, Jood, Afrikaanse, deur mekaar mannetjie uitgemaak het, maar weet jy, ek dink elke keer, dan sê ek dank die Here vir nagmaal, want dan kan my vrou so bewus van God en van die goedheid van God, so bewus van die groentierenheid van die Here, dis 'n ewige erfenis, en nie is die dood kan al skei in my skei en jou skei nie, van hom nie, is dit nie lovely nie, oh, ek dink ek het gesê, o ja, 2 Korintiërs 6 vers 1, luister hierna, hy is nice, hy sê, as medewerkers van God, kyk vir iemand langs jou, is dit een medewerker, is ek een medewerker van God, hy sê, doen ons een beroep op julle, die pastoor, die kerkraad van hierdie gemeente, doen een beroep, die kerk as sulks van die koninkryk, Jesus Christus, hierdie nagmaal, doen een beroep op jou en my, hy sê, om op julle om te sorg, dat julle die genade van God, nie te vergeefs ontvang het nie, wanneer dit by genade kom, dan sê hy, ons doen een beroep op jou, dit moet een doel hee, iemand het toe vir my die mooi
Afrikaanse woord gesê, genade het 'n doel. Is nie net om jou te red nie, maar daar's ander dinge wat gebeur wanneer jy by die nagmaaltafel kom en daar en jy bewus van God se teenwoordigheid en die salwing wat die hekke breek is in jou lewe en dan sê hy sê dis nie te vergeefs nie, want is ewig. Hy sê op die regte tyd het ek jou gebede verhoor. Wie kan al mens sê daarop? Op die regte tyd en op die dag van redding, on the day of salvation, sê die Engelse, I have conquered it. I have conquered death, sê hy, en die King James Version is baie mooi. Kyk, nou is die regte tyd. Nou is die regte tyd. My broer en sister, ons kan nie wag vir ons kleinkinders om groot te word, om die evangelie uit te gaan dra, of om genade aan mense te gaan bewys nie. Nou is die tyd, vandag is die dag, wat ek en jy hierdie genade, wat die nagmaaltafel van praat, laat ons dit kan uitdra vir mense en sê, God het jou lief, God het wil jou beskerm, jy is jy bewus van sy teenwoordigheid, want binnen ons is die gees wat Christus opgewek het, leef ook nou in ons en deur ons. En ons is die lig van hierdie wêreld, dis wat genade is, dis nie te vergeefs nie, want die lig kan nie op 'n berg gesit word en 'n maatemmer onder hom gesit word nie. Jesus sê self, julle is die lig van hierdie wêreld. Dit is die nagmaal. Wanneer ek die nagmaal deelneem, maar sê vir my, ek is die lig van die wêreld. Awesome. Dan kan ek nagmaal deelneem. Dan sê hy, ons wil nie hê dat jy met die bediening fout vind nie. Moenie bewus wees van die negativiteit nie, maar wees bewus van die positiwiteit waar hy uitkom. Dan lees ek vir u Titus 2. Is net so 'n bietjie aan, Titus 2, vers 11. Dis nou waar die slawe gesonde leer uitkom. Hy sê, die genade van God, wat verlossing bring. Nagmaal spreek van genade van God, wat verlossing bring. Want ons het nou iemand wat vir ons intree, wat die bewustheid vir ons maak. God is in beheer van sake. En nou kan dan sê hy hierdie woorde, en immers aan alle mense verskyn het. So niemand het 'n verskoning nie, nee. Hy het aan alle mense verskyn. Dit voed ons op. Ek hou van dit. Die nagmaaltafel en die genade van God voed ons op. Dit leer ons. Dit help ons. Jy moet amen sê, my vrou. Dit voed ons op om die goddelose leefstyl en die wêreldse begeerlikhede te laat vaar. Jy moet dit net laat vaar. Wat is laat vaar? Dit is soos 'n bootjie wat jy bou met papier en jy sit hom aan die stroompie en sê gaan. Jy laat vaar dit net. Skryf al jou goedjies wat jy moeilikheid mee het op 'n stukkie papier en gooi hom daar in die braaivleisvuur laat hy brand. Laat hom net vaar, laat dit net vaar. Dit is 'n mooi woord vir Afrikaans, laat vaar net. Los dit uit. Ek het 'n ander woord ook vir dit. Los dit uit. Ben, jy sien, hy sê, laat vaar dit. Dit voed ons op om dit te doen. En met selfbeheersing, dan sê, as ek dit laat vaar het, nou, die begeerlikhede van hierdie wêreld, as ek hierdie goddelose leefstyl, jy weet wat is goddelose leefstyl, nee? Jy weet, ek weet, jy weet, ons sien het. Dit is geweldig, dis die wêreld is in die duisternis, dank God, jy is die lig hier in Pretoria. Daar is ander kerke ook, maar ons is die lig. Hierdie gemeente het 'n doel, ons met die genade van God nie te vergeef sê nie, jy het 'n doel hier in Wonderboom, jy het 'n doel, jy is die lig van die wêreld, om hierdie begeerlikheid en die duisternis en die duivelse goeders en al die goeders, as jy so stap en gee allemaal pad, ne. Hy sê, met selfbeheersing, amen, selfbeheersing, dan sê hy, en opregtheid, as jy sê, jy het my lief, dan moet jy opreg wees. En as ek nou nog nie verstaan, dat my vrou het my lief nie, is ek dom. Vooral na 50 jaar. Nee, is dit so, nee. As jy opregtheid van die liefde, sy vergewe my, sy spreek my vry, en sy laat my alleen gaan golf speel, sy laat my alleen gaan fiets ry, sy sê, due time, jy weet, dan het sy me time. Nee, maar is dit nie wonderlik nie. Hy sê, en Godsvrug in die teenswoordige wêreld te lewe. Jy hoef nie nou in die hemel Godsvrug te gaan lewe nie. As ek net vir jy vra, as jy
Ek gaan nie respons, ek hoop iemand gaan vir my, as ek wil hê, jy moet Gods vrug gaan lewe, wat is dit? Vriendelijkheid. Nee, is dit nie so nie. Jy vergewe, jy sny af, jy los ander mense uit. Is dit nie Gods vrug nie? Jy bring die evangelie, jy trek die armes nader, jy trek die behoeftige mens wat gebed nodig het, trek jy, dis Gods vrug. Daar is vergifnis in jou hart, daar is vryspraak in jou hart. Wanneer ek hier in die nagmaaltafel kyk, dan trek het my nader aan Gods vrug, hoor wat ek vir jy sê. Dis hoekom hy gesterf het, dis hoekom jy daar moet herinner word wanneer jy die nagmaal neem. Al is dit dan nie, as jy nie meer selfbeheersing het nie, luister, dan gaan jy weet, as iemand wat voor God vir jou verskyn en sy oog is op jou. Nie om jou te oordeel nie. My bewustheid is Gods vrug. Ek kan Gods vrug leef. Ek het 'n paar minute oor. Bewus van genade, bewus van goedheid, bewus van dit, wanneer ek die nagmaal neem, dan vertel ek my ander story van my lewe. En weet jy wat, dan kom God en hy sê in 2 Timoteus, dan kom hy Timoteus, hy sê, en hierdie woord is die waarheid. En hy blaas oor dit. As God se oog op jou is, dan kan jy dit ervaar. Romeine 5 vanaf vers 6 moet jy regtig waar. Hy sê, toe ons nog magteloos was, toe ons nog in die wêreld was, was ons magteloos. Maar nou is ons nie meer magteloos nie. Wanneer hierdie bloed ons vrygemaak het, en wanneer ons hierdie brood geneem het, is ons ander mense, want die Gees het ons gevul. En as jy dit vat, dan sê hy, sê, ons magteloosheid is weg. Amen. Jy die gesag in hierdie wêreld. Jy spreek die seën uit oor jou familie, broer en suster. Jy spreek die seën uit oor jou kleinkinders. Die magteloosheid is weggevat. Weet jy wat gebeur met ons terwyl ons huis bou? Die kinders bou vir ons. Nou, om dit nou vir u te vertel is 'n groot story. Maar dit is my gewese skoondogter se man. Maar wanneer ek by die nagmaaltafel staan, is daai goed verby. En hulle bou vir ons 'n plek. Sy pa skiet homself. En hulle bou die plek vir my en Jenny. En ek word bewus, God het hierdie ou in die hande gekry. Maar nou bou ons die plekkie. En nou moet ons die manne vat, dis nou hier vroeg in die lockdown. Jy mag net 3 ouens in die kar wees en ek weet nie wat alles hierdie goed is nie, maar ons is nou nie bewus van die COVID nie, jy weet. Maar terwyl ons, toe laai ons so 11 ouens agter op die bakkie. Nou gaat ons. En toe skielik word ek bewus van die polisie. My gedagtes is toe nou nie heeltemal gereinigd nie. Ek oortree. En ek sê vir hom, ek gaan vergadering toe, sien jou later. Ek is vergadering toe en hy teer die township so ry. Toe sirens hier, nou stop die polisie hulle. En al 11 daar agter op die bakkie spring af en hardloop weg. En die polisman gryp hier en gryp daar, sê nie, ons vat jou polisstasie. Toe hulle sluit vir ander die toe vir 4 ure. Nou soek hulle die mense wat hy sê, jy het gesê hulle moet afspring. Sê nie, ek het hulle niks gesê nie. Vrees het hulle laat afspring, laat weg hardloop. Nou beklei hulle, hy sê, pa, nou beklei hulle oor wie gaan al die papierwerk doen. Hy sê, ek sit in die aanklagkantoor en niemand wil my aankla nie. Ek hoop jy snap wat ek vir jou sê. En die 11 beskuldiges het weggehardloop. Die 11 beskuldigings teen hom, wat hom dalk in die tronk kan laat sit het of 'n groot boete kon laat betaal het weggehardloop, is niet. En die een wat hom gevang het, sê, dis te veel werke, gaan dit nie skryf nie, jy kan maar gaan. Ja, die duivel wil jou vat oor jou verlede, en hy wil jou by die aanklagkantoor gaan sit. Jy hoef niks te sê nie. Hulle sal self afkrim al die klein duiweltjies, as ek dit nou mag so stel, maar al die goed, sal self afspring en weghardloop, maar as hulle nou sien wie kom aan, en dan sit jy en jy het
jy selfbeheersing, jy het goedheid, jy het godsvrug wat jy uitleef. En die aanklagkantoor het nie op papier wat hy jou kan aankla mee nie, en sê jy skuldig aan dit nie. Want so ver as vir die ooste van die weste, so ver verwyder hy ons sonde van ons af. Dit sê die nagmaal vir my. Jy kan ons gee maar een hand, ek laat lof op. Ek het die vorige, ek wil net Kolossense ook, ek het 2-3 minute oor, maar ek wil ook met die Kolossense, ek moet net Kolossense vind, ek moet nou eindelijk die oukies wat leer vir die Bybelskool vir my sê, waar is Kolossense? Luister wat sê Kolossense 2 vers 13, hy sê, jylle was dood deurdat jylle gesondig het, en deurdat jylle sondige natuur nog nie weggeneem is nie, God het jylle echter saam met Christus weer lewende gemaakt. Deurdat hy vir al ons sondes vergewe het. En sê die nagmaal vir my sê, hy sê, wanneer ek hierdie brood neem, dan denk ek aan sy dood. En sy dood sê vir my in Kolossense, hy het al die skuldbewys, hy sê, hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaakt. Kom aan, hy het die skuldbewys teen ons tot niet gemaakt. Wat is tot niet? Ek niks, skoon bladsy. So, skoon bladsy. Is dit nie wonderlik wat die nagmaal vir my en jou beteken? My broer en sister, as jy vir oggend nou die nagmaal gebruik, gaan dit oor. Die een feit wat het staan. Wie sal jou beskuldig? Wie sal 'n klag teen jou inbring? Wanneer jy daar is en jy weet jy het 'n erfenis, en hy wat die testament geskryf het, het gesterwe. En hy het alles weggeneem, maar hy het bewus gemaak van sy teenwoordigheid. En van sy genade, wat jy nie te vergeefs moes hê nie. Wat aan alle mense verskyn het. Tot selfs aan my en jou. Het sy genade verskyn. Om die nagmaal te kan neem en sê, ek is vry. Wie sal dan my nog kan beskuldig, wanneer ek nagmaal gebruik, behalwe my bewustheid, is ek bewus van God, of is ek bewus van my failures, waar ek het nie gemaakt het nie. Daar is 'n koorkie wat ons in die ou dae gesing het, ons Pinkstermense, Never Failed Me Yet, Jimmy Swaggart sing hom, Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Nagmaal tafel sê vir my daai woorde. Never failed me yet. En hy gaan ook nie. Want jy het iemand wat 'n testament geskryf het, wat gesterf het vir jou, en jy die beloftes gegee het, wat jy in hierdie boek kan gaan haal, en dit kan leef. En nou is ek bewus van hom. Nou neem ek hierdie brood vir oggend. En ek neem hierdie beker, wat die Nuwe Testament is. En ek weet. Wat sal ons dan sê van al hierdie dinge? As God vir my is, wie kan teen my wees? So ons sluit ons oë. Kolossense 2 vers 14 sê hy die skuldbrief vastgeslaan op Golgotha. En volgende wil ek vir jou sê, totdat hy kom, die verheese Christus, totdat hy kom, hou vas aan hom. Vat hierdie brood vir oggend, vat hierdie nagmaal beker, die nuwe verbond, ek is vry in Christus. Vader, ons kom vir oggend, na hierdie nagmaal tafel toe, en ons weet die brood is gebreek vir ons, dis die lichaam, volgens Jesaja, volgens die woord,
volgens die roeg wat daar oorgeblaas is, is het onsin. Die lichaam gebreek vir ons. En nadat hy dit gedank het, sê dis, nou net hy die beker geneem, gesê dis nieuwe verbond, drink dit, dis syne, gedoen vir jou en my. Ons loof hy daarvoor en ons dank hy daarvoor in Jesus naam. Amen. Kom ons neem Edith, dis sy lichaam, gebreek vir jou, en dan wanneer ons het saam eet, dan voeg hy ons saam as een lichaam in sy liefde. Amen. Dis sy bloed, symbool van vryspraak en kracht en heerlijkheid, wat my verlede gereinig het, wat vir ewig gaan bly staan. Daar is krag in die bloed. En symbolies vat ek het vanoggend en sê, dankie Here vir dit in Jesus naam. Amen. Vrede vir jou. Ek lees uit Efesiërs 6 uit. En liefde en geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus, die genade sal by allemaal wees wat vir ons Here Jesus Christus met een onvergankelijke liefde liefhet. Amen. Gaan in die vrede van die Here. Sien die volgende Sondag. Amen. Halleluja.